Es ist immer die brandende Dürre im Boss, was nie wo ein Brand. Hitze und auch ein Dreck. Durch ihre Sinn, dass ein Nader kommt, rup ein Möse sei die Dürre im Boss. Gott sei ihm, wenn ein Nader kommt, dreck ein Just, du nicht da. Hallo my liewe mens. Ja, Ben Loubser en Frans is in my hart en Jesus op die troon en die skade weer langs ons en ek en jy by die Braambos. Baie welkom op hierdie besondere dag en kom ons kuier sommer saam. Kom ons skop ons skoene uit, myn is lankal uit. Kom ons gesels bietjie oor iets baie interessants. Iets baie interessant en 'n vers uit die woord van God wat jy uit jou kop uit ken. En jy het al 1000 keer gehoor. En ek wil hê jy moet dit vandag weer vir die eerste keer hoor, asof vir die eerste keer. Wat maak hierdie ding? Hy moet daar wees en hy moet daar wees. Asof jy dit vir die eerste keer hoor, luister mooi. Ek staan by die deur van jou hart en ek klop en as jy oopmaak sal ek inkom en met jou maaltyd hou. Jy het dit al voorheen gehoor. Ek staan by die deur van jou hart en God praat met ons. Hy sê, sy Heilige Gees staan by die deur van jou hart en hy klop. Ons is geneig om te sê, the gentleman God. Moses het gesê, die onbekende God. Of is dit nou Abram? Een van hulle twee het gesê, Abram. Hy het gesê, die onbekende God. Staan by die deur en hy klop, en as jy vir hom oopmaak, sal hy ingaan met jou maaltyd. My liewe mens, terwyl God in Openbaring baie duidelik sê, ek wil jou God wees, is daar ook 'n derde party betrokke. En die derde party se naam is Lucifer. Die vervalle engel, die engel van duisternis, wat gekom het om te lieg en te steel en te skeer en te vermoor. Duisternis, ek moet eintlik sê duisternis en lig. En ek en jy is tussen die twee. Dit laat my dink aan 'n skaakspel. Waar duisternis hierdie kant sit en lig hierdie kant sit en hier op die bord is die pionne uitgepak. En hulle speel vir my en jou siel. Maar dis nie 'n baie fair game nie, want een van die twee het hulp. Een van die twee, die een van met die swart pionne speel die darkness, die donker, die nag. En een wat met die lig speel. Met die wit pionne. En die een wat die hulp het, is die een wat gaan wen. En die helper is ek en jy. Ons speel die spel saam met een van die twee partye. En die een wat ons help, is die een wat gaan wen.
die lewe is soos 'n spel. Wat ek en jy moet speel, ek wat jare by Unisa gestudeer. In die begin van die jaar kry ek sulke din, sulke groot A5 boekies. Unisa studiegids, makro-ekonomie of ekonomie 1, makro-ekonomie. Ekonomie 2, mikro-ekonomie. Dan vat jy die boek as jy so opmaak, dan kraak hy so niet is hy. Dan ruik hy so niet. Dan is daar nie een merkje in die boeken nie. En dan is het jou taak om die boek oop te maak en dan wryf jy hom so, anders te bly hy toegaan. En dan het ek highlighters en rooi en blauw en groen en geel penne. En dan begin ek nou krap, dat hy naderhand soos my woord lyk. Ek kleer in, ek verf, ek skryf NB en ek maak een rooi kring op en ek trek een streep deur. Nie vir hierdie eksamen nie. Dan so 'n storiekie vertel word van twee honde binne in my en jou wat beklei. En die een wat jy voer, die een wat jy kos gee, is die een wat gaan wen. Die lewe bestaan uit genade en versoeking. En God het gesê, moenie van die vrug eet nie, dan hoef jy nie besluite te neem nie. Toe gaan Eva en Adam en hulle happie appel en dit het gemaak dat ek en jy vandag kan besluite neem. Ons kon besluite geneem, maar God het dit vir ons weggehou, want hy het geweet ons, miskien het hy geweet ons is te dom om die regte goed te besluit. Toe wil ons slim wees, toe hap ons die appel. Ek het 'n pragtige ding, ek wens ek kan om vir jou wys, ek sal by Dudley hoor of ons kan, om kan opsit, is een toneelspel, maar hy is kort, ek dink hy is 'n minuut, van die demone wat so lê op die verhoog. Hulle is so dood soos hierdie karsledel, daar is geen lewe in hulle nie. En dan sit Adam en Eva hier en Lucifer lê daar en dan vat Eva die appel by Lucifer. En dan byt sy hom. En dan gee sy hom vir Adam en dan byt hy hom. En die oomblik as hy hom byt, dan is daar 'n elektriese ontploffing en daai demone spring reg op en hulle begin dans en hulle begin amper hulle moord vieslike leen dans. En dan as hulle hierdie dans begin dans, dan begin hulle kinders van God te gryp. En hulle begin hulle doodmaak, hulle begin hulle verwoes, hulle begin hulle vermoor. En hulle, in 'n kind van God se huis, waar die demone in beheer is, slag hulle, steel hulle, ryp hulle, verwoes hulle, is huweliks op die rots, is kinders verslaaf van drugs en drank en allerhande goed, daar is chaos, waar Lucifer in beheer is, the prince of darkness, en dan kom die lig, Jesus Christus, genade, maar ons is nie nou daar nie, ons is nou eers hier by die skaakspel, ons is eers hier by die voordeur, en die agterdeur waar jy die tralies hoor rak, en geruk word, ek wil in, maak oop of ek breek oop. Wat maak jy met die versoeking, wat Lucifer in jou pad, Jesus, waar is ek, Jesus, gaan in die woestyn, hy gaan vas en bid vir 40 dae, ek sal dit nooit maak nie, hy gaan vas en bid vir 40 dae, en wie gaan saam woestyn toe? Nie, ok, hy het nog die disciples gehad op die stadium nie, maar niemand gaan saam nie, behalwe Lucifer, hy is nie bang vir die warm sand, hy is nie bang vir die son, hy gaan saam, om wat te doen, om Jesus moed in te praat, nee, om hom te verwoes, om hom te verlei, hy was 'n gewone mens, man soos ek, hy was 30 jaar oud seker, of 32, hy was 'n jong man,
vol lewenslus. Toe ek 30 was, word my sê my pa, lê hy so in slaap. Sê, papie, hoekom slaap jy so in die dag? Sê, ek is moeg my kind, sê ek vir Francis, ons is net getroud. Sê ek verskoon my papie, hy is vertraag. Sê, hoe kan jy so sê? Sê ek, waarvan word 'n mens moeg? Liewe land, ek word nou so moeg, laat die dood intree. Wag, was so dom. Papie, jy moet vertraag wees, want jy word moeg. Nou sê ek vir my kinders, hey, papie is 64, hy word moeg. Ach nee, papie, moet nou nie een sissie wees nie. Sê ek, shut up man, word jy is 64, gaan praat ons weer. Jy is nou al moeg en jy is 33. My lieve mens, daar is versoekinge, elke dag van die lewe. Elke dag van jou lewe is daar versoekinge. Wat maak jy met die versoekinge? Jesus is in die woestyn. Hy is 40 dae nie geëet nie. Ek het 2 ure terug geëet. As hulle nou by die deur instap met so plaas brood en plaas botter en vye jam. Nie konfyt nie. Jam, konfyt is nie lekker nie. Jam, dit moet jam wees. So boerbrood, vars uit die oond. Hy moet so warm wees met 'n glas ijskoue melk. En dan smeer ek hy botter en hy jam. Ek ruik het. Ek verstik in my eie spoegsoelis as ek nou vir daai brood. 40 dae nie geëet het nie. Lucifer sê, man, maak gou 'n klippe brood. Maak gou 'n klippe brood. Jesus is versoek. Wat maak jou so goed? Laat jy nie versoek word. So vir my interessant vir my, baie keer hoor ek, as jy dit doen, kom ek nie kerk toe nie. Sê ek, wow, wacht een bykie. Wat laat jou dink, jy so belangrik, dat ek jou gaan mis? Wat maak jou so belangrik, dat jy dink, God gaan jou mis? Hy is lief vir jou, maar hy gaan nie jou nonsens opvreet nie. Jy kan nie met hom maak wat jy wil nie, want hy is lief vir jou nie. Hy is nie soos my kleinkinders nie, hulle vat kansen met oupa. Jy vat nie kansen met God nie. Hy is nie een mens dat hy kan lieg nie, hy het reels. My liewe mens. Jesus sê, jy kan nie van brood alleen lewe nie. Stop om my te versoek. Gee pad achter my. Wat doen ek en jy? As baie versoekings. Wereldse versoekings. Gemors. Ek werk heel dag, al dag, met buite-echtelike verhoudings. Ja, maar pastoor, jy verstaan nie. Hy het nou mooi met my gepraat. Hy het vir my gesê, hoe prachtig lyk ek, hoe lekker ryk ek. Oeh, pastoor, ek kon het nie hanteer nie. Dis nie hy nie, dis die bose gees uit die put van die hel binnen in hom wat jou verlei het. Maar jy het die vuur van die heilige gees wat jy die vijand mee kan aanval. Jy het die bloed van die lam, jy het die wonde aan die kruis. Maar nee, ons val vir die versoekings. Ek gaan nie kerk toe nie, want ek is bang vir die COVID. Dis goed. Bly dan by die huis, wat soek jy in die mall, in die restaurant, by die sportveld? Waar ek kom, sien ek jou. Maar sondagoggende, COVID, net nou gaan ek dood. Ons speel met Godse genade. Die versoeking gaan kom, so seker as wat ek hier sit, en jy daar sit. Die versoeking gaan kom. En ek en jy gaan versoek word. Die vraag is nie of jy versoek gaan word nie. Die vraag is, wat maak jy met die versoeking? Wat maak jy as jou foon lei en iemand sê, ek het 'n plan, ons kan geld steel. Praat met die jong man. Hy sê, ek was nou die dag aan die Wildtuin. En ek stop daar by 'n dam, maar daar is nie 'n kar vir 1000 myl in sig nie. En ek sit daar, en ek kry 'n plan. En as ek dit doen, en ek dit doen, en doe, en so, en so, in 'n ligte vuurwapen met 'n silencer op, en 'n kudu, doef, boeps, in 'n huis achter in my kombi, en joeps, sy gekom in, of my bakkie, ek kan nie onthou nie, en toe is die bakkie, en die vensterkies is geverf, en uit by die hek.
So kry jy reg om sulke goed uit te dink. Ek kom ek sê nou vir jou, jy is te dom om sulke goed uit te dink. Maar die versoeking, Lucifer sê vir jou, ach man, dis nie so moeilik nie. Daar's 'n paar programme op TV, man, ek kyk dit nogal graag. Die een is sekuriteit by lughawens. Sekuriteit by lughawens. Ek wil jou nooi, gaan soek het, ek weet nie waar is dit nie, ek sien dit so af en toe. Sekuriteit by lughawens. Hulle wys vir jou in detail, hoe vang hulle elke ou met drugs. Elke mens. Dan gaan die mense, en dan word hulle gevang, en dan sit hulle in huil. Hulle slik kondome vol drugs in. Dan het hulle 50 kondome in hulle maag staan so. As die ding bars, gaan hy dood. As hy die dag toe iemand vir hom sê, vlieg oor na die land toe, en kom terug met 40 sulke groot, ek kan nie onthou wat noem hulle dit nie. Pitte of pelle of, ek weet nie wat noem hulle dit nie. Met die kondome vol drugs. Hoekom gaan kyk jy nie net bietjie die program en sê jy sien, hier is van die duivel. Ek word genooi eendag na die gevangenis toe en ek gaan besoek 'n jong man, sy familie vra wil jy nie asseblief ons seun gaan besoek nie. En ek ontmoet die wonderlikste, pragtigste jong man. Hy was te groot posisie by sy werk gehad. Hy het met die mooiste vrou getroud met die pragtigste twee kindertjies. Hulle was toe so groot. Ek gaan besoek hom. Hy sit voor my, hy het 'n oop, skoon gesig, 'n mooi seun. Ek sê, my kind, hoe het jy hier gekom? Nee, 'n ou by die werk het gesê, wil jy vannacht R10,000 maak? Ok, 10,000 was toe meer werd as nou, maar al was het 100, was het nie die moeite werd. Wil jy vannacht geld maak? Ja, ons allemaal wil vannacht geld maak. Daar is nie een manier om vannacht geld te maak, want die woord van God sê en die sweet van jou aangesig sal jy geld maak. So moet nie vir my sê, ek het 'n plan om vannacht geld te maak nie. Die woord sê, jy gaan nie vannacht geld maak nie. Wat moet ek doen? Jy vlieg na die land toe, jy kom terug met 'n pakkie, so groot soos 'n baksteen, versteek, aan jou, in jou, om jou, in jou tas, in jou kamerasak. En as jy die baksteen oorhandig, gee hulle jou 10 of 15 duisend rand. Wat is makliker as dit? Makliker as dit is om te sê, in die naam van Jesus, Lucifer, gee pad agter my. Hy klim van die vliegtuig af met sy baksteen in sy hand, of in sy tas, of ek weet nie, en toe hy ingestap kom, toe sê hulle, kom hier, jy, gaan som hier in. En daar lê 'n leer op hulle tafel. Daar lê 'n pak leers op hulle tafel. En die boonste leer maak hulle oop, en daar is 'n foto van hom, en al sy besonderhede, wat 'n vlug hy gegaan het, wat 'n vlug hy terugkom, hulle sê, hierdie ouens het jou, wat jou gestuur het jou naam vir ons gegee. Ons weet, jy het 'n kilogram drugs by jou, kokaine, ek weet nie wat nie, ons noem het maar kokaine, is al wat ek kan onthou. Sy mond val oop, hy sê maar hoe is dit moontlik, hulle sê hulle stuur 50, dan gee hulle vir ons 40 se name, dan 10, jy bring, elkeen bring 'n baksteen, ons vang hulle, die ander wat 10 bakstene bring, ons weet nie van hulle nie, hoe gaan ons dit weet? Ons kan nie elke ou deursoek nie, so ons vang julle. Ag, ek kan nie onthou nie, daai tyd is al lang terug, 25 jaar, of 30 jaar, tronkstraf, sonder die keuse van parool, ek dink dit het al verander, maar hoe dit ook al sy, wat maak jy met die versoeking, wat aan jou kant toe kom, as jou foon lei, my man is vir 'n week in Hong Kong, kom maak reg die wasmasjien. Hallo Poppy, ek het nie geweet, jy is 'n wasmasjien nie. Jy weet dis verkeerd, jy weet dis 'n versoeking, jy weet jy kan dit nie weerstaan nie. Wat, amper sê ek, wat die hel soek jy daar?
Wat soek jy daar? Nee, ek is groot en sterk en ek kan al die versoek. Jy kan nie teen Lucifer beklei sonder die krag en die vuur van die Heilige Gees, sonder die bloed van Jesus nie. Maar ons trek nie meer ons wapenrusting aan nie. Ons het hom uitgetrek, ons het hom blink gepolitoer. Ek kyk hierdie Romeinse films. En dan lê die koning daar op die bed en hy loop met sy prinses koningin daar rond en hy hou party en daar oor 'n kapstok is sy armor. Sy wapenrusting. En sy swaard en sy beencovers en sy borswapen en sy helm van verlossing. Dis als daar op 'n so hout stand. En sy perd staan hier buite en hy vreet en hy het 'n kombers oor hom. En dan sê hy: "Maak my gereed, ek gaan oorlog toe." En dan trek hy, dan staan hy so en dan trek hulle hom daai goed aan. En dan gooi hulle daai staal goed oor sy perd. En dan klim hy op trappies, want jy kan nie, hy kan amper nie loop nie, so swaar is hy. En dan tel hulle hom op daai perd, maar hy perd se pote maak sy Renault Cordini se wiele. So. En dan gaan hy oorlog toe. Kom trek jy jou wapenrusting uit. Hoekom dink jy jy's groter as God toe hy vir jou gesê het, pas op, hy's soos 'n brullende leeu, hy kom om te skeer en te verwoes. Nee, hy is nie 'n brullende leeu nie. Ek vat my kinders dieretuin toe. Rosanne, is nou 'n mamma, sy was so groot. En Francois was 'n babietjie, hy het nou die dag verjaar, 34 ding. Ja, hy's 34. Ek vat hulle, hy's 'n babietjie, hy lê daar in die pram, hy weet nie as hy's in die dieretuin nie. Ons stop by die leeu se hok, daar staan 'n leeu mannetjie, hy's so groot. Hy staan 'n half meter van ons af, daar's 'n draad en 'n miskien 'n meter en dan tralies, hy staan daar. Nou kyk hy vir ons en ons kyk vir hom. En hy sê: "Daai vrot asem slaan my asem weg." Hy brul. Rosantjie so groot, sy sê: "Ooh, ooh." Sy asem vrot. Lucifer se asem vrot. Hy is soos 'n brullende leeu. Hy is nie 'n brullende leeu nie. Soos. Maar as hy sê, kom eet van die vrot van die wêreld, dan kan ons nie wag om te vreet nie. As hy sê, kom eet van die varke se pele, kan ons nie wag om saam die varke in die modder te spring nie. En dan wil ons weet, hoekom, waar's God nou? God is maak allemaal nie mooi met ons nie, nee, dit is daar allemaal nie mooi nie. Nee, my liewe mens, ek en jy maak nie mooi nie. Ek en jy maak nie mooi nie. Oh, die tyd. My liewe mens, daar's net een manier om die versoeking te weerstaan. Jesus het die versoeking weerstaan deur die krag van God se Heilige Gees. Ons net een manier. Trek die wapenrusting aan. En hou dit aan. As jy sien, hierdie poppie of hierdie kosie, moet ek nie antwoord nie. Ag, ek wil net bietjie jol. Ek wil bietjie net voel het om weer jong te wees. Weet jy dat vrouens kry, ek noem dit die vloekwoord wat niemand gebruik nie. Menopause is 'n vloekwoord wat niemand gebruik nie. Die eerste dag wat my vrou menopause gekry het, het ek en sy geskrik. Ek het gedog ek moet haar tara toe vat, sy het mal geword. Dis 'n verskriklike siekte wat niemand verstaan nie, want ons is te skaam om daaroor te praat. Maar nou het ek slegte nuus vir die mans. Mans kry ook menopause. Hulle noem dit mid-age crisis. Hier gaan iets verkeerd. En dan dink jy, ek moet nou my manlikheid bewys. Ek moet nou saam met my sekretaresse van 20 slaap. Dan is jy 60. Is jy? Kan ek dit maar sê? Is jy mal? Gaan dokter toe. Sê, gee my 'n inspuiting. Vir wat? Ek wil saam met my sekretaresse slaap. Sy is 20, my dogter is 35. Is iets fout met my, ek kan nie normaal wees nie. Okay, dis 'n versoeking van Lucifer, want hy gaan jou verwoes, hy gaan jou posisie by die werk verwoes, hy gaan jou
vrou en kinders steel. Ek sluit af. Ek moet, nie oor ek wil nie, maar oor ek moet. My liewe mens. Gee my hand. Here, ons kan nie die versoeking weerstaan sonder die krag en die vuur van die Heilige Gees nie, sonder die bloed van die lam. Here, sonder die wapenrusting nie. Ons is nie opgewasse nie. Ons hou ons slim. Ons is nie slim nie. In die naam van Jesus Christus, asseblief, Here, help ons. Help ons om die versoeking te weerstaan. Help ons om die naam aan te roep, die versoeking te weerstaan en die woord sê, en die duivel sal van ons afvlug. Here, laat ons nie in skande voor mense moet staan, omdat ons verkeerd opgetree het nie. In die naam van Jesus Christus bid ek het. Amen. My liewe mens, my naam, alles is hieronder, stuur vir my een WhatsApp, jou dorp, jou naam en jou in 'n fotootjie en praat met my. Praat met my. Sê vir my, wat dink jy van die woord? Sê vir my, kom ons praat bietjie oor dit. Ek het probleme met dit. Ek weet nie hoe om dit te hanteer nie. Ek gaan ook nie weet nie, maar deur die krag van die Heilige Gees. Wat sê die woord? Nie wat sê Benny. Nie wat sê die dokter in Amerika met die slim boeke nie. Die Here seën nie, die Here behoed en bewaar jou. Gee jou die vrede wat alles te bowe gaan. Baie liefde, Ben en Francis Loubser.